Gewaardeerde luisteraars, pastoor Frans Hooiberg van die Kruistriomfeerbediening. Ek groet in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker en ons komende koning. Is hy nie opgewonde nie? Hy is nie net ons saligmaker nie, maar hy is ons komende koning. Ek hoop ek vind u in gesondheid, liggaam, siel en gees. En dat u wag vir die wederkoms van Christus met 'n reikhalsende verlange. Ek luister vandag na 'n prediker wat bevestig dit wat ek in teorie vir mense sê. Ek glo dat ons is besig met 'n kleedrepetisie op hierdie aarde. Ons word voorberei vir dit wat ons eendag saam met Christus gaan doen, want hy sê ons gaan engele oordeel. Ons gaan die wêreld oordeel. Hy sê ons gaan saam met hom regeer. Sommige gaan 1 stad kry, sommige 2, sommige 4. Ons weet nie presies nie, maar ek sê vir u dat ons word voorberei om eendag saam met hom te regeer. Ek wil hê jy moet dit baie mooi sê, verstaan. Ons kyk na die boek Openbaring. Hierdie is ons 37ste uitsending oor die Openbaring, hoofstuk 16. En ons doen dit nie sommer net uit nuuskierigheid nie. Ons kyk nie na die boek Openbaring net omdat ons graag daarna wil kyk nie. Ons kyk na die boek Openbaring sodat ons Christus kan leer in die krag van sy opstanding. Dis hoekom ek sê jy moet jou wedergeboorte ernstig opneem. Jy moet getrou wees in dit wat God vir jou sê om te doen. Jy moet gehoorsaam wees aan die woord. Julle daar buite wat na my luister en jy is nog nie gedoop nie, laat jou doop is deel van jou gehoorsaamheid wat jou liefde vertoon aan die Here daarby in jou lewe aan Jesus Christus. Ek het dit hoeveel keer al gesê dat ons liefde vir God, liefde vir Jesus Christus word nie aangedui deur 'n oop monsoenie, soos ons geliefdes sou soen nie. En ek dink dit het ook verval na die COVID. Dus ons maar versigtig om te soen. Maar weet jy hoe word ons liefde getoon? Deur gehoorsaam te wees aan die woord van die Here. As hy vir jou sê, laat jou doop, dan doen jy dit. As hy vir jou sê, leef in geregtigheid, dan leef jy in geregtigheid. As hy vir jou sê, jag heiligmaking na, dis dit wat jy doen. As hy vir jou sê, bid vir jou naaste, is dit wat jy doen. As hy vir jou sê, verkondig die evangelie, is dit wat jy doen. Gehoorsaamheid wys vir ons liefde vir God en vir wat hy vir ons gedoen het. En dis hoekom ons Openbaring behandel, om te leer in die krag van sy opstanding, sodat ons voor hom kan kniel en hom aanbid as ons God en nie ons speelmaat nie. Kom ons bid. Vader, ons sê vir u dankie dat ons as verganklike wesens vir u kan sê, Vader, deur die bloed van Jesus Christus. Ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Openbaring 16, hoofstuk 16 vers 10 tot 11. En die 5de engel het sy skaal uitgegooi op die troon van die dier en sy koninkryk is verduister. En hulle het hul tonge gekou van pyn en hulle het die God van die hemel gelaster oor hulle pyne en oor hulle swere en het hulle nie bekeer van hulle werke nie. Wanneer ons vandag rond ons omkyk, dan sien ons daar soveel mense in hierdie wêreld en ek wil dit sê, saam met 'n prediker wat ek vandag gehoor het wat sê, daar's nie meer 'n omdraaikans vir enige land nie. Wel, hy het gepraat van Amerika, maar ek kan praat van Suid-Afrika ook. Die haat vir die Christendom, die haat vir die lig, die haat vir God, die haat vir alles wat reg en goed is, word al hoe sterker en sterker en sterker. Hierdie land van ons, wat die boer met sy Bybel in die wakas gery het, en wat daar gebid is, en wat God die eer gegee is. Kyk nou wat gaan in ons land aan, en ek is nie politikus, ek praat nie van oor die politiek nie, ek praat nie van oor die regering nie, ek praat van oor die sondes
Kyk hoeveel geld word verduister, dis 'n sonde. Kyk hoeveel mense word vermoor, dis 'n sonde. Kyk hoeveel mense word ontvoer, verkragt, mishandel. Dit raak al hoe donkerder en donkerder en donkerder. En die kerke preek al hoe meer gemors, al hoe meer nonsens, al hoe meer stories. En dit so verwerrings geword dat 'n mens feitelik in jou omgewing baie swaar sal sukkel om 'n kerk te kry wat die evangelie van Christus verkondig. Nou lees ons in Openbaring. As dit alreeds so erg is soos hier. Dink nou na hier in hierdie 2 verse sien ons die krag van God. Ons sien Christus in sy opstanding. Hy stuur die 5de engel. Die gooi 'n skaal uit. En dit val op die troon van die dier. En sy koninkryk is verduisternis. En die mens sien wat God se krag doen. En die mens sien hoe hierdie dier in mekaar tuimel. En die mens sien hoe die pyne oor hulle kom. En hulle sien hulle swere. En hulle kou hulle tonge. Maar hulle bekeer hulle nie. Hulle sal hulle ook nie bekeer nie. Ek meen, jy het te doen met mense in jou lewe wat hulle nie wil bekeer nie, al sien hulle die waarheid in God se woorde. 'n Vriend van my sê eendag vir my, hy praat met 'n ou oor die nuwe apostoliese reformatie en hy verduidelik hom alles wat verkeerd is. Hy wys hom uit die skrif uit dat dit wat hy glo is nie Bybels nie. Toe hulle klaar gepraat het, toe sê die man, hy sê luister, ek weet dit wat jy sê is die waarheid. Ek weet dit wat die Bybel sê is die waarheid en ek is verkeerd. Maar, en luister nou hierdie woorde, maar ek verkies om te glo wat ek glo. Hierdie mense in die Openbaring het verkies om te glo wat hulle glo. Ek meen, ons kan hierdie skrifgie vat en dit van toepassing maak op baie lande in Suid-Afrika, in die wêreld. Hulle weier om hulle te bekeer. Ek wil nie sê dat aardbewings en oorstromings, wel ek gaan dit sê, aardbewings en oorstromings is nie straf op sonde nie. God het aardbewings en oorstromings in die Ou Testament gebruik om nasies te straf en dinge te doen, en hongersnood. Maar hy het gedeel met jou sonde aan die kruis van Golgotha. Hy het gedeel met die duiwel en sy mag. Hy het gedeel met sonde. God straf nie meer sonde nie. God is lankmoedig. God hang die kruis voor jou. As jy kyk in die aand die Suiderkruis, hang hy in die hemel, jy kan die kruis sien as jy na die sterre kyk. God se kruis. As jy kyk na hierdie, ek weet nie wat nou hom noem nie, maar die wetenskaplikes het ontdek dat daar 'n selletjie, hulle noem dit die gom wat die liggaam aan mekaar hou, lyk soos 'n kruis. God het sy werke wat hy uitskree om mense na God te bring. Ek glo dat aardbewings, oorstromings en hongersnood God se manier is om hierdie wêreld te skud en te sê, word wakker, word wakker, word wakker. Maar dan bekeer hulle nie van hulle werke nie. Mense sal wegspoel met oorstromings. En hulle sal almal die skuld gee. Maar hulle sal nie uitreik na God en sê, Here, red my siel nie. Mense sal midde van aardbewing staan en hulle sal Allah aanroep. En al hierdie heidense godsdienste, Boeddha. Maar hulle sal weier om hulle knie te buig voor Christus in die krag van sy opstanding. Soos in Openbaring. Nou kom ons gaan na ons onderwerp. Sommige sien dit as 'n simboliese duisternis. Hulle noem die laaste 3 plae 'n tirade van politieke rampe. Interne anargie, inval, onherstelbare ineenstorting. Maar dit is nie nodig om hierdie duisternis as 'n simboliese politieke duisternis te sien nie. Dit is maar hoe die mense probeer om Openbaring allegories te laat verstaan en dan maak dit geen sin nie. Die 9de plaag oor Egipte was 'n letterlike duisternis
met geestelike ondertone. Die duisternis van hierdie 5de bak is 'n voorskou van die hel self, wat deur Jesus beskryf word as die buitenste duisternis. Weet jy waar is die hel? Weet jy waar is die poel van vuur? Die hel, Hades, is in die middel van die aarde. Die poel van vuur weet ek nie wat dit is nie, maar weet jy, die poel van vuur lyk soos die son. En die son daar staan elke oggend op en hy kyk in die son vas. As 'n waarskuwing. Dis waarheen jy gaan as jy God nie, jy tot God bekeer nie. Dis waarheen jy op pad is. Onthou, die evangelie is nie 'n bang maak om te sê, luister, as jy my nie aanneem nie, sal ek jou in die hel gooi nie. Dis nie wat God sê nie. God sê jy is reeds op pad hel toe as gevolg van wat Adam in die tuin van Eden gedoen het. Maar dit wat Jesus in die tuin van Getsemane gedoen het en op die kruis, is die weg uit hierdie penarie waarin jy verkeer. Elke oggend ongered as jy opstaan. Dan kyk jy en jy sien die son, die poel van vuur, dit is jou uiteinde, dis waar jy vir die ewigheid gaan deurbring. Nie noodwendig die son nie, maar dit gaan poel van vuur lyk soos die son. Dit kan ek dink is 'n baie groter ster. Maar dit kan net sowel die poel van vuur wees wat jy elke dag na toe kyk. Maar jy kan jou bekeer en jy kan die poel van vuur misloop. Ons bekeer hom nie omdat ons bang is vir die hel nie. Ons bekeer ons omdat hy, wat die God van die heelal is, wat my geskaap het, wat alles geskaap het, wat gesterf het aan die kruis van Golgotha, vir my die deur oopmaak, sodat ek kan ingaan en saam met hom kan maaltyd hou, soos wat hy aan my deur klop en ek oopmaak en hy saam met my kom maaltyd hou. Gaan daar 'n tyd kom wanneer ek weggeraap gaan word, sodat ek hom kan gaan sien soos hy is, in die krag van sy opstanding. Nou, in die mense verdorwenheid vermeerder hy sy sonde wanneer hy onder God se oordeel is in plaas daarvan om sy sonde te verlaat. Hoe meer dinge met mense gebeur, hoe erger dinge met mense gebeur, hoe groter is hulle sonde. Weet jy hoekom? Omdat siekte jou nie kan verlos nie. Ja, dit kan jou laat dink, dit kan jou na die Here toe bring, want kan jou nie verlos nie. 'n Ongeluk kan jou laat dink, kan jou wakker skud, maar kan jou nie verlos nie. Al hierdie swaarkry in die lewe. Nou kom mense en hy sê, ag, kyk nou, ek is in die ongeluk. Hoekom het God my nie gespaar nie? God gee nie om nie. En hy gaan aan die drink, en hy drink al hoe meer. Ander sê, hoekom het God my 12-jarige dogtertjie hemel toe gevat? Eerste plek, God vat niemand hemel toe nie. Jy's in 'n onverloste wêreld. Dinge gebeur. Lewe gebeur. Life happens. Plek sê dit kom dat ons sê, Here, ons verstaan nie. Ons weet u het daar nie gevat nie, maar sy is weg en sy is by u want sy was 'n kind. Wat wil u daardeur vir my sê? Laat ek die les leer en aangaan en my voorberei? Nee, ek gee God al die skuld. En dis nie God nie. Hier kom in Openbaring, kan die mense God die skuld gee. Hulle kan hom vervloek, hulle kan hom verwens, want wat in Openbaring gebeur, is wat hy werklik doen. Maar is omdat die mens nie wil luister nie. Vers 12 tot 16 sê, en die 6de engel het sy skaal uitgegooi op die groot rivier die Eufraat, en sy water het opgedroog, sodat die pad van die konings, wat van die ooste afkom, reggemaak kon word. En ek het die bek van die draak, en uit die bek van die dier, en in die mond van die valse profeet, 3 onreine geeste soos sparras sien kom. Want dis geeste van duiwels, wat tekens doen, wat uitgaan na die konings van die aarde, en die hele wêreld, om hulle te versamel vir die oorlog van daardie groot dag van die almagtige God. Kyk, ek kom soos 'n dief. Salig is hy wat waak en sy klere bewaar, sodat hy nie miskien naak rondhardloop en hulle sy skaamte sien nie. En hulle het versamel op die plek wat in Hebreëus genoem word Armageddon. Die Romeine het die Eufraat-rivier beskou as 'n veilige versperring teen inval van die ryke van die ooste. Dit was 1800 myl lank en 3 tot 1200 meter breed.
As die Eufraat opgedroog word en 'n pad gemaak word, kan massiewe leërs uit die ooste, nasies soos China, Indië en Japan, met gemak weswaarts beweeg. Hoekom kom hulle? Is dit om Israel uit te wis? Of om in opstand te kom teen 'n Europa gebaseerde wêreldleier, die Antichrist? Uiteindelik kom hulle om teen God en sy Messias te veg by die slag van Armageddon. Maar dis nie net menslike leers nie. Die geeste is soos paddas in vorm. Die Jode het paddas as onrein en afstootlik beskou, maar die Egiptenare het 'n padda godin vereer. Die paddas is 'n verwoestende karikatuur van die mislukking van die booste. Dit wat mense die meeste vrees, omdat dit lyk asof dit magtig en ewig verskans is, word uiteindelik net 'n belaglike kuit van sieklike wesens van die nag. Hierdie demone is soos die leengees wat Agab in 'n geveg gelei het. Jy kan dit lees in 1 Konings 22:19-23. Weereens word tekens en wonders deur demone gebruik as werktuie van misleiding. Die valse profeet hier is die tweede dier van Openbaring 13. Hierdie stryd is nie, en terloops, dis hoekom ons vandag so baie valse predikers het, en ek skaam dit nie om by die naam te noem nie. TB Joshua, hy is nou oorlede. Net voor sy dood, hy het gesê, COVID is verby, het hy opgestaan en gesê, die Heilige Gees het hom mislei. Hy was nooit, maar nooit 'n prediker nie, hy was 'n towenaar, hy was 'n okkultiese wonderwerker, en al hierdie, die mense raak so gewoond aan Kenneth Copeland, 'n duiwel by uitstek, Jesse Duplantis, 'n lasteraar by uitstek, Kevin Sadai, Kat Keir, daai ouens is besig om die wêreld so gewoon te maak aan leuns, dat hierdie demone aanvaar gaan word. Hierdie stryd is nie nasie teen nasie nie, maar nasies teen God, Psalm 2 vers 2, en een van 3 belangrike veldslae wat in profeseë genoem word. Magog en bondgenote teen Israel, lees jy van in Jesegiel 38 en 39, die slag van Armageddon, wanneer die Antichrist die wêreldstelsel lei teen 'n terugkerende Jesus, Openbaring 17:12-16, 17 vers 14 en 19 vers 19. Die finale stryd wanneer Satan en sy bondgenote na die millennium oorlog voer teen God, Openbaring 20, 7-10. Die wenner van hierdie stryd is duidelik, daar's geen kwessie nie. Dit is die groot dag van God, nie die groot dag van die mens nie, nie die groot dag van die Antichrist nie, nie die groot dag van die draak nie, die groot dag van Jesus Christus in die krag van sy opstanding. Te midde van die beskrywing van die komende geveg is daar 'n waarskuwing om voorberei te wees in die lig van Jesus se versekerde oorwinning. Nou wat ons hierbo gelees het, in die vers wat hy sê, ek kom soos 'n dief, salig is hy wat waak en sy klere bewaar, sodat hy miskien naak rondloop en ons sy skaamte sien nie, is nie nou se tyd nie, dit is daai tyd in die groot verdrukking. Nou klere is beelde van geestelik en praktiese geregtigheid. Ons word die geregtigheid van Jesus as 'n kleed gegee. Galasiërs 3:27. Maar ons word ook geroep om die natuur van Jesus as te ware aan te trek in terme van praktiese heiligheid. Efesiërs 4:20-24. Bo alles moet ons nie naak wees nie. Dit wil sê sonder 'n bedekking of probeer om ons eie bedekking te voorsien soos Adam en Eva, wat soos vuil lappe in die oë van God is in Jesaja 64 vers 6. Nou, daai beeld van ons nou, praat hy daar ook van die heiliges, nie die kerk nie, die heiliges, wat in daai tyd lewe, wat lewe binne-in die krag van sy opstanding en die oordeele van God, moet nugter wees en wakker wees. Armageddon, uitgespreek Harmageddo, is die plek van hierdie geveg. Aangesien daar geen spesifieke berg Harmagedon is nie, Magedon is eintlik 'n vallei, sien baie dit dat dit 'n simboliese berg of heuwel van slagting. Magedon is 'n streek wat gereeld met beslissende gevegte geassosieer word.
Deborah oor Sisera, Rigters 5:19. Gideon oor die Midianiete, Rigters 7. Farao oor Josia, 2 Konings 23:29, 2 Kronieke 35:22. Dis ook 'n plek van rou in die eindtyd. Sagaria 12:11. Meer as 200 veldslae is in die streek geveg van 1468 voor Christus toe Moses 3 tot 1917 Lord Allenby van die Britte. Dis die beste om die plek as letterlik te sien, aangesien die streek Megiddo en die vallei van Esdraelon praat van 'n georganiseerde stryd wat iewers moet sentreer, al strek dit veel verder. Ons het net nog gepraat, net so terloops van die Eufraatrivier. Die Bybel praat ook van 200 miljoen of biljoen ruiters. Dis nie menslike ruiters noodwendig nie. Dis duiwels. Die groot verdrukking, jy wil nie daar wees nie. Dis 'n duiwelse plek. Maar dit wys vir ons die krag van Christus se opstanding. Baie dankie Vader dat U vir ons lei, dat U vir ons leer deur die krag van die Heilige Gees en dat U vir ons wakker maak om wakker te wees wanneer die wegraping plaasvind. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Volgende keer gaan ons aan met hoofstuk 16 vers 17 tot 21. Al wat nou vir my oorbly om te sê is gaan en wandelwaardig die roeping waarmee God jou geroep het en Maranatha, Jesus gaan weer kom. Is jy gereed? Maar as hy vertoef om te kom, mag hy vir ons nog 'n geleentheid gee om met mekaar te gesels oor die woord van die Here. Mag hy met u wees. Tot ons weer gesels in Jesus naam. Amen.